So. Die wat ek nou gevra het was laat my weet het hy 'n toekoms of nie 'n toekoms nie. Mm-hmm. So he did the gambler as well. Future or no future in music. I said SMS future or no future 37942. Is jy reg hiervoor? Ja nee. Bring het. Dat is bang. Ja. So nou, wat verwag jy? Ach, mens weet nie wat om te verwag nie. Mens is een smaakverskil. Hmm. So. Allemaal hou van de gambler. Ek het iemand ontmoet wat nie hou van de gambler. Ons hou maar duim vast, jong. Oor die performance gaan ons nou uitvind van de gambler. Lali? My gogie. I love the comments that are coming through. It says, future in singing. Yes, hy moet asseblief net die dance moves los. Future, yes, met minder tril. En no future, lose the tril. And then it goes on. And then the final percentage. Voordat jy nou sê, okay. Ons het baie SMS. Ja, yeah, nie bikini. Okay. Baie. Okay, Lani. Alright, percentage. 79% says future, yes. Yes. 79% van mense dink jy het 'n toekoms in musiek. Yes. In Suid-Afrika. Dis 'n baie groot presentasie, né? Dit is. Dankie baie almal. So nou een van die mense wat ons ook gekontak het, jy ooit gehoor van Select Musiek? Ja. Wat weet jy van hulle? Hulle ek dink is Kir Darren en hulle is 'n massiewe label in Suid-Afrika en Neil Skoombie is op die lijn, hy is label manager by Select Musiek. Hallo Neil, sê hy het die toekomst. Nou wat sê die manne wat eindelijk die groot besluit te maak? Neil Skoombie, wat sê Select Musiek oor die oukie? Okay, so jy het 'n meeting met Select Musiek. So, Neil, ek wil net sê baie dankie. Ek waardeer dit regtig baie, beteken baie.